Baie welkom aan elkeen van julle. Welkom aan die Facebook-kykers, YouTube, asook TGBN TV. Ek gaan vra dat ons besluit en die diens begin. Die Here vra, sodat die Gees kan beweeg en dat ons elkeen se harte open om woord te kan ontvang vandag. Onse Vader, Here, ons sê dankie vir die voorreg om vandag hier te kan wees. Here, hier waar hierdie woord uitgaan, mag dit op vrugbare grond val, Here. Elkeen is voorbereid, Here, en mag dit nie woord wees wat uit my eie uitkom nie, maar direk uit die troonkamer. Ons sê dankie daarvoor, ons bid dit in U naam alleen. Amen. My tema vir vanmôre is, met God sal dit uitwerk. Amen. Amen. Ja, ons sleutelvers vandag is Romeine 8 vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, alles ten goeie meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Baie van ons bevind ons soms op plekke waar dinge nie vir jou sin maak nie. Wie was al op 'n plek, verstaan nie, hoekom is hulle op hierdie plek? Wat het gebeur? Wat moes gebeur het? Hoekom het dinge gebeur? Hoekom al hierdie pyn? Hoekom hierdie vertraging en dit wat ek mee besig is alles so stadig, dit is nie meer dieselfde nie. Maar God sê vandag vir jou, dinge sal uitwerk. Dit sal uitwerk. Baie van ons bevind ons op plekke wat ons dink dit kan nie wees nie. Dit is onmoontlik vir God om te werk. Dit is onmoontlik om dit te laat gebeur. Maar met God kan alles gebeur. God is in beheer. Hy sien. Ons sien goed nie, maar hy sien dit reeds. En ons wil so graag dinge hê dat moet uitwerk. Ons wil dit fisies sien, maar dit is nie altyd moontlik nie. Jesaja 55 vers 8-9, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle wee is nie my wee nie, spreek die Here. Want soos die hemel hoër is as die aarde, so is my wee hoër as julle wee, en my gedagtes as julle gedagtes. Ons verstaan nie altyd God se plan nie. Dit is so, baie keer is ons verward, maar God is nooit verward nie. Dit is ons wat oorweldigend is. Selfs wanneer dit voel dat jy beheer verloor het. Daar's 'n situasie waarin jy tans jouself bevind, maar dit voel of jy fisies beheer daaroor verloor het. En gee dit vir God. Jy hoef dit nie te hanteer nie. Want as dit in God se hande is, sal alles uitwerk. God sal nooit beheer verloor oor jou situasie. Amen. Ons kyk na Josef in Egipte. Hy's verraai, hy's verkoop, hy's vals beskuldig, hy's tronk toegestuur, en tog het God alles gebruik om die volk te red. Kyk hoe baie dinge het gebeur. Elkeen van ons sit hier vandag. Daai dinge met elkeen van ons gebeur. Elkeen het seer gekry. Elkeen het iemand verloor. Iemand het iemand aan die dood afgestaan. Daar's dinge wat gebeur het. Dinge het onregverdig gebeur. Dinge het nie regverdig gebeur nie. Ons wil dit in beheer hê, maar ons het nie nodig om dit in beheer te hê nie, want God weet reeds. Hy weet hoe om dit te hanteer. En Genesis 50 vers 20, want julle het wel kwaad teen my bedink, maar God het dit teen goeie gedink om dit soos dit vandag is, om 'n groot volk in die lewe te hou. God werk alle dinge uit vir die goeie. Kyk, as jy iets op jou pad gehad het, wat nie uitgewerk het nie, is dit 'n les wat jy daaruit geleer het. Dit is 'n toets wat jy geskryf het. Dis om weer skool toe te gaan en 'n toets te skryf en net om nie deurgekom nie. Dan weet jy, wat is die pad vorentoe? Hoe kan ek verander? Amen. Amen. Romeine 8 vers 28. En ons weet dat vir hulle wat God lief het, luister mooi, vir hulle wat God lief het, alles ten goeie meewerk, wat vir hulle wat sy voorneme geroep is. As 'n ding in God se plan is, gaan dit uitwerk. Amen. Maar baie keer doen ons 'n ding in ons eie planne, dis ons eie willetjie, ons eie self. Ons wil self dinge gedoen nie, dan werk dit nie uit nie, dan beskuldig ons se Vader. Maar het ons eers gaan hoor, is dit wat Vader wil hê. Die proses is soms pynlik, maar die eindproduk is kragtig. Amen.
Die kruis wat Jesus was die grootste tragedie wat daar kon plaasvind. Die kruis. Maar God het dit gebruik vir die grootste oorwinning. Nou gaan julle sê, ja maar, dis nie ja maar nie. As jy dinge het in jou lewe, waardeur jy moes gaan, egskeiding, iemand aan die dood afgestaan het, kind verloor het, baie dinge het gebeur. Dan vra jy vir die Here hoekom. Maar jy besef nie, dit is deel van God se plan. Die vyand kom om te steel, te slag en te verwoes. Maar daaruit kan jy, 'n ander ou wat tans in die posisie is, kan jy weet hoe daai persoon voel, waar daai persoon homself bevind, haarself bevind. En daardeur kan jy daai persoon help, want jy die ondervinding. Jy weet waar jy was, en jy weet waar jy nou is. Want elkeen van ons pyn het 'n doel. Elkeen van ons het 'n wonderwerk al gebeleef. Ek weet nog nie 'n wonderwerk gehad nie. Elkeen wat hier sit, daar was 'n wonderwerk in jou lewe. As ek dink in my lewe, alle eer aan die Here, om elke keer dinge te sien, dinge deur te maak, maar op die einde van die dag, dan weet jy, as jy wag, terwyl jy wag, werk God. Baie keer van ons in ons eie self dinge gedoen het. Ons kan nie. Dit is impossible. Jy kan nie dinge op jou eie doen nie. Dit is maklik om te sê, ek gaan dit op my eie reg kry. Maar het jy eers by God gehoor? Het hy regtig vir jou gesê, go, as jy go het, gaan. Jesaja 40 vers 31, maar die wat op die Here wag, kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleuels, soos arende. Hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Sweef soos 'n arend. Het jy geweet jy kan bo jou omstandighede sweef? Jy kan afkyk na daai omstandighede. Jy hoef nie daar te bly nie. Jy hoef nie daar te lê nie, want jy sal opstaan. Want jy kan opstaan uit jou omstandighede, want jy wag op die Here, jy gaan nuwe krag ontvang. Amen. Ons wag dikwels, dan word ons kwaad. God is te stadig. Kyk, met Love Upon Grace. Ja, ek het gedink ons na hierdie groot kerkie, met hierdie aircons en alles, want dit is wat Martie wil hê. Maar wat wil God hê? Hy soek die mense. Al hierdie ander dinge maak nie saak nie. Al die mooi dinge gaan nie saak maak nie. Of hier nou 'n kruis is met baie mooi lappies, en hier is 'n hele band wat speel. Dis nie wat God nou wil hê nie. God het nodig om eerste te kom. Gebou maak nie saak nie. Koue maak nie saak nie. Dis waarvoor mense worship voor die tyd. Dis dat jy warm word. Nee? Wie stem saam? Amen. Terwyl jy wag, is God besig om dinge reg te rig. Glo my. Hy is besig om mense se harte te roer. Hy is besig om deure voor te berei wat moet oopgaan vir jou. Maar dit gaan nie oopgaan as jy nie in God se wil wees nie. So kies die koninkryk en alles sal bygevoeg word. Maar ons is geneig om nie die koninkryk te soek. Ons wil alles nou eers hê. As ons kyk na Habakuk 2 vers 3, want die gesig sal nog duur tot op die vasgestelde tyd, maar dit spoed na die einde en sal nie teleurstel nie. As dit mag vertoef, wag daarop, want al te seker sal dit kom en nie versuim nie. Vertrou op hom intussen. Tussen jou belofte is daar 'n vervulling. Daar's 'n belofte, maar mense, as jy in 'n belofte het, is daar gewoonlik ietsie wat jy moet doen voor die tyd. Jy kan nie net 'n belofte kry nie. Hy gaan vir jou gee, maar jy moet eers in plek kom met God. As 'n voorwaarde. Vir elke belofte is daar 'n voorwaarde. Jy kan nie net nou sê, oeps, ek gaan nou daai mooi kar kry nie, want dit is wat Vader vir my wil hê nie. Jy sal eers moet kan die paaiement bekostig, of jy moet kan die wiele bekostig. Ek kan nie 'n Ferrari vra nie, want ek ry nie die pad wat 'n Ferrari kan ry nie. So dit is nie wat ek kan gebruik nie. So wat help het ek vra vir 'n Ferrari,
maar ek kan nie sy wiele eers bekostig nie. Jy weet wat jy nodig het. En God weet wat jy nodig het. Maar hy gaan nie vir jou gee as dit nie in sy tyd is nie. Hoeveel mense sê, ek gaan nou bid voordat ek 'n kar koop. En dan kry jy nou die maand bonus en dink jy, okay, dis nou die antwoord op die kar koop. Maar nou koop jy die kar wat nie vir jou geskik is nie. 'n low profile tyres byvoorbeeld. Nou ry jy op 'n plaaspad met 'n low profile tyre. Hoe gaan jy hom vervang? Dis nie elke maand bonus nie. Was dit God se antwoord? Of was dit nie? Dink 'n bietjie mooi. God vra nie dat ons alles moet verstaan nie. Hy vra dat ons hom glo en vertrou. Geloof sê, ek weet nie hoe nie, maar ek weet wie. Ek kan nie 'n ding laat gebeur nie, maar God kan. Ek weet nie hoe nie, maar ek weet wie. Amen. Wat jy nou deurgaan, is nie die einde van die storie nie. Ons almal is besig om 'n boek te skryf. 'n Lewensverhaal. Party lewensverhaal het seer in, party is gelukkig, party kon nie hulle lewensverhaal klaar skryf nie. Want hulle het op plekke beweeg waar hulle moet nie. En baie keer dink jy dis die einde van jou storie. Gisteraand toe die dame my bel, vir my sê sy het 'n hartaanval gehad. Ja, ek was bekommerd. Maar ek het dadelik gebid en my Vader gevra om in te tree. 'n Mens kan nie self baie keer by 'n persoon wees nie, maar hoe verder jy is, God is daar. Hy kan daar wees vir daai persoon. Jy moet net bid en jy moet God vertrou en jy moet daai persoon verseker dat hulle weet jy bid vir hulle. Weet jy hoe belangrik is dit as iemand siek is? As iemand stoksiel alleen siek lê, dink jy hulle gaan beter word as niemand vir hulle sê hulle bid vir hulle nie? Hulle gaan nie, maar die oomblik wat jy hoor, sjoe, my vriendin het my vandag gebel en sy sê sy bid vir my. Ek gaan gou net so ietsie sê wat ek Vrydag 'n boodskap ontvang het van 'n vrou. Sy sê vir my, sy dink aan my en sy bid vir my. Ek weet wie is hierdie vrou? Ek het nog nooit van haar gehoor. Toe onthou ek sy was hier by 'n funksie gewees en ek het haar bedien. Ek sê vir haar terug, sê, hoe weet jy waardeur ek gaan? Weet jy iets wat ek nie weet nie, want nou is ek bekommer. Sy sê nee, sy het in haar gees gevoel, ek het 'n gebed nodig. Nou, is dit waar God nou gepraat het? Is dit nie die antwoord op 'n gebed nie? Is dit nie die antwoord wat jy voor gewag het? Dat jy hoor, die Here het dit op daai persoon se hart gesit om vir my te bid. Jy vra heeltyd, dan dink jy kry niks nie, maar hier kom dit uit. Daai persoon dink aan jou. Hoeveel keer het jy al oproepe gehad, sommer net? Laas week was ek actually in 'n toestand. Want ek ry, nou is hierdie persoon die hele tyd op my gedagtes, ek wil nie name noem nie, hulle weet wie hulle is. Hierdie persoon is die hele tyd op my gedagtes, nou dink ek daar net 'n draai maak en kyk of sy okay is nie. En later, ons ry verby en ons gaan aan en later toe hoor ek, sy voel nie lekker nie. Maar sy sit nie by die huis nie. Wat kon ek gedoen het? Ek kon dadelik vir haar getree. Ek kon nie uitgegaan het, maar die oomblik wat die Here iemand sy naam op jou hart sit, begin te bid, daai persoon het daai gebed nodig. As hy saam met Dawid, Psalm 119 vers 68, U is goed en doen goed, leer my U insettinge. Weet jy wat? God is besig, hy gebruik elke liewe traan wat jy stort. Elke stukkie pyn wat jy deurmaak, elke teleurstelling. Hy kan dit dalk nie nou soos in 'n quick fix regmaak nie, maar hy weet van alles en hy gaan dit gebruik om dit ten goeie te laat uitwerk. Amen. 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 So, waar bevind jy jouself vandag? Waar is jy?
Moet jy vasbyt? Ja, ons moet vasbyt. Wie gaan vir ons krag gee? God gaan vir ons krag voorsien. Ons moet net vasbyt. Baie keer is dit as jy 'n marathon, ek dink baie keer aan die mense wat Comrades hardloop. Hulle hardloop, hulle volhard in dit wat hulle mee besig is. En dit is baie keer moeilik. Jy het opdraandes om by die eindpunt uit te kom. Maar as jy volhard, gaan jy die eindstreep haal. Amen? Kinders, as jy volhard in hierdie eksamen, gaan die laaste punt wat jy maak, by die laaste toets, jy het volhard in dit wat jy gedoen het, jy het jou beste gegee, want God weet, God gaan saam met elkeen van julle gedurende die eksamen. Baie keer dink jy, joe, ek is stoksiel alleen. Nee, jy skryf nie alleen toets nie. Wie skryf saam met jou toets? Dat ek bietjie hoor? Jesus. Amen. Hy is saam met jou. Hy is daar langs jou. Hy is daar. Is dit goed? Toe ons daai dag deur die dorp ry en Jonas sê al hierdie mense het so baie security borde op. Wat help dit? Hy gaan slaap, want hy weet Jesus kyk na hom. Hy kry 'n kind se geloof, mense. Kry geloof soos 'n kind en dinge gaan vir jou makliker uitwerk. 'n Kinderlike geloof. Weet jy wat, nee, ons as mens, groot mens, kan my kinders leer met hulle geloof. Geloof vir my. My kinders het dit al baie vir my gewys. Maar kom ons buig ons hoofde en ons bid saam. Here, dankie vir alles wat U ten goeie laat meewerk. Al sien ons nie nou hoe, weet ons U is getrou in elke aspek van ons lewe. Help ons om U te vertrou, wanneer dinge nie vir ons sin maak nie. Laat ons harte stil wees in U teenwoordigheid en ons oë gefokus bly op U beloftes. Werk asseblief in ons lewens, Here. Werk met ons pyn, ons vra, die gewag na wat ons antwoorde soek. Ons glo dat U besig is met 'n plan vir elkeen van ons wat goed is. En ons bid dit in U naam alleen. Amen.